Goeiemiddag almal. Dit is Pieter en Melanie Terblanche hierso, my covenant wife. En ja, ons is so super opgewonde om met julle te deel wat gebeur het die naweek. Elzaar se dogter, Elisna en Bram is getroud en hulle het by ons oorgebly hierso in Groot Brak tussen Mosselbaai en George. En Saterdagoggend toe die troue gebeur het en hulle op die strand was, het ek vir Melanie gesê ek wil so graag soontoe gaan, maar ons is nie amptelik uitgenooi vir die troue nie, maar in die gees het ek net hierdie absolute stir gehad dat die Here vir my sê ons moet soontoe gaan. En ek en Melanie het uitgeklim en ons het so op die strand gestaan en so entjie daarna gekyk en daar was so 'n lekker duinie aan die kant gewees en ek het opgeklim soontoe en sommer net begin te bid en die grond net as heilig verklaar. En toe wys die Here vir my hierdie amazing visie, want ek het vir hom gevra, Here, wat gebeur as ons trou? Hoe voel die hart? Wat gaan in die hemel aan? En toe ek so in die gees ingaan, het die Here net vir my hierdie absolute hulle noem dit 'n staircase, trappe gewys wat so opgaan na die hemel toe. En veral hier nou so half na die regterkant toe, is dit net trappe wat opgegaan het na die hemel toe. En dit was vir my so mooi gewees. En dit het vir my so gehalf gevoel almal wat by die troue is moet opbeweeg hemel toe. En toe begin daar so soos in die lewende water af te loop van die trappe af. Wat vir my amazing was, wat net soos in dis die strome van lewende water gewees. En terwyl ek so vir die Here vra, Jesus, wat is besig om nou te gebeur, het hierdie stroom lewende water het toe goud begin te raak. Dis het 'n stroom van so lewende goud wat afloop daar waar hulle besig is met die troue. En op daai stadium het dit soos vir my 'n wolkkolom geraak. Soos wat die presence van die Here daarso was en vir my in my gees gevoel asof God afgekom het aarde toe en hy begin deur Elzaar te praat. Joh, wat vir my amazing was en die enigste woord wat ek kon gehoor het, die wind het verskriklik gewaai, was the kingdom. En dit het vir my net hierdie absolute stir in my hart gegee dat dit is God wat nou deur Elzaar hierso praat. En wat vir my die mooiste daarvan is, en dit is vir my altyd die amazingste van God en Jesus, is dat ons sê hulle is op die troon, maar hulle sit nie net op die troon nie. Hulle kom ook af na ons toe waar ons besig was. En die Here het net vir my verklaar dat hierdie absoluut 'n heilige troue is. En in my gees het ek net gesien hoe almal wat daar so gesit het by die troue en so goud verander het. En die Here het vir my een woord gegee, "This is my bride on display." Joh, wat vir my so mooi was, dat hy kom af en hy praat met ons en dit is the bride on this display. En ek het net op daai stadium besef dit is soos in hierdie fees wat in die hemel plaasvind as daar so 'n huwelik is, maar dit is nie net 'n gewone huwelik nie. En ek het dit regtig met Elisna en Bram gevoel dat dit 'n covenant is, 'n gelofte. Ons het nou die dag gesê 'n belofte, 'n gelofte wat ons maak, en dat ons trou eintlik met die Here. En hy was so present gewees by daai troue. En toe ek daarna vir Elzaar gewys het, het sy oë net so geglinster en ek het in my gees net geweet dat die Here het regtig deur hom gepraat met almal wat daarso was. Maar dit was 'n bruilof gewees wat ook in die hemel plaasgevind het en die joy wat by hierdie bruilof was, was net vir my absoluut ongelooflik geweest en ek het net weer eens besef, daar's 'n verskil om in die wêreld te trou, daar's 'n verskil om ek wil sê net 'n huweliksseremonie te wees, maar as ons God innooi, as ons sy presence innooi binne in 'n huwelik, nê, lyk dit net totaal en al anderster en dit word heilig verklaar. En dit is hoekom hy bereid is om dan in sy presence af te kom na ons toe en saam met ons die bruilof te vier. So ek wou net dit met julle gedeel het. Dit was vir ons so spesiaal gewees om die hele familie Bram, Elisna, die hele familie daarso te hê en almal bymekaar te hê. Dit was so 'n naweek van restoration gewees en die families wat bymekaar gekom het om almal te leer ken en in eenheid bymekaar te gekom het. Dit was vir my ook so mooi van die huweliksseremonie gewees dat die Here gesê het ons is restore, ons is skoon gemaak, hy het ons gered. En ja, dit was net so voorreg om deel te wees en op daai oomblik te sien wat God in die gees vir ons wys. So ja, mag julle geseën wees, mag hierdie woord vir julle inspirasie wees. Elisna Bra, mag die Here julle net seën en julle huwelik seën. En Elzar, dat die Here deur jou gepraat het en deur jou werk is vir ons net absoluut weer eens 'n geestelike testimony gewees dat hy jou gebruik om deur jou te praat en terwyl jou gees oop is, dat hy deur jou kan praat as jy gehoorsaam aan hom. So alle eer aan hom en die koninkryk wat hier op aarde gevestig word deur covenant, deur gelofte wat in die huwelik gemaak word. Wees geseën. Bye.